Wees 'n Joshua, stel God eerste in jou lewe. Of dit by die huis is, of dit by die werk is, of by die kerk is, of dit in jou finansies is, jou gesondheid is, maak nie saak waar nie, stel God eerste. Hy sal jou nie teleerstel nie. Die Here sê vir Joshua, Joshua 1 vers 9, ek self gee die opdrag, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou oral waar jy gaan. Nou, jy moet hierdie vers in die rest van die context van die ander 8 verse sien, wat die Here vir Joshua eintlik maar sê is, hou jou oë op my, volg my, daar gaan baie goed gebeur om jou, en baie goed gaan, die Here, as jy Joshua se storie lees, kom jy baie gauw achter, hy is 'n generaal, hy is bedoel om oorlog te voer, en die Here sê vir hom, alright, ons gaan Jericho toe, ons gaan Jericho oorneem, en hulle is reg, ja, kom ons doen oorlog, ek is besig om 'n reeks te luister oor die Anglo-Boere oorlog, en is dit interessant, maar ek gaan nie nou daar praat nie, ons is by Joshua se oorlog, nie by die Anglo-Boere oorlog nie, en, maar ek kry iets van oorlog, van blaas brug op, en weet, vir die treine se kos en alles. Hy boere was slim gewees. Ek is baie beïndruk met hoe hulle oorlog gedoen het. En die Here sê vir Joshua, Joshua, julle gaan om Jericho stap, en op die 7de dag gaan julle die horings en trompette blaas, en dan gaan die mure in mekaar inval. Kan jy dink, ons gaan, wie saam, Oekraïne, Oekraïne se president, Zelensky, is het Zelensky? Ag, julle weet net so min soos ek, nee. Ons gaan na Zelensky toe en sê vir hom, hoor, jy gaan 7 keer om Rusland stap. Dis 'n bietjie van 'n uitdaging, ek weet. En dan gaan die plekke mekaar inval. Gaan julle dink hy's koekoes? Ja, net so. Ek kan dink die mense gedink, Joshua se kop is nou nie lekker nie. En dis die ding wat jy moet verstaan. Buitengewone dinge begin gebeur wanneer ek en jy die Here volg. Want ons doen dinge nie op die normale manier nie. En dis wat die Here van Joshua verwag. Die Here verwag van Joshua onvoorwaardelike gehoorsaamheid. En net so moet ek en jy verstaan, die Here gee sy woord vir ons. Ek en jy is nie veronderstel om daar te karring nie. Die oomblik wanneer ek en jy daar in karring, begin goed agteruit gaan. Die oomblik wanneer ons sê, maar Here, u woord sê dit, maar. Here, u woord sê dit, maar. Dis wanneer goed in my lewe begin uitmekaar val. Dis wanneer ek die kompromie begin aangaan, een vir een, wanneer my lewe skade lei. Die Here sê, niemand sal bestand teen jou wees, solank jy gehoorsaam is aan my nie. Volg my. Die Here sê dit vandag vir my en jou ook. 'N mooi incident, wat nou 'n bietjie op die kantlyn is, maar ek wil tog hierdie incident met jou leer. So hier's Joshua, hy moet Jericho doen, hy gaan doen 'n bietjie verkenning, en op pad na Jericho toe, lees ons hierdie vers, Joshua was naby Jericho, toe sien hy, staan daar 'n man, met 'n ontblote swaard. Dit beteken, hierdie man is nou gereed om hom dood te maak. As 'n ou sy swaard uittrek en vir jou wys, dan sê, jy weet, dis soos vandag, as iemand sy pistool uittrek in vir jou rug, ok, stem jy saam, dit is 'n ongemaklike plek om te wees, op minste gesê, stem jylle saam. Ok, dis waar Joshua homself bevind, en hy vraag vir hom, is hy aan ons kant, of aan ons vijanden se kant, ek wil weet, nou hier is die engel van die Here, dis nie sommer net enige man nie, Joshua kom, hier is die man met die swaard, en hy sê, hoorie, wat is jy, vriend of vijand, praat met my, en die engel, die man antwoord, ek is die, nee, hy antwoord nee, sê nee, maar dat is belangrike nee daai, nee, ek is nie aan jou kant of aan die vijandse kant nie, ek is die aanvoerder van die Here. Eindelijk wat die engel doen is, hy gooi dit terug na Joshua toe en sê, nee, dis nie die rechte vraag nie, die vraag is nie aan wie se kant is ek nie, die vraag is aan wie se kant is jy aan die Here se kant of aan die vijandse kant. En daar moet 'n ding wees wat ek en jy die klik maak in ons verstand om te sê, daar's nie iets vir my of teen my nie. Daar's net, is ek vir die Here of is ek teen die Here? En as ek daai vraag kan antwoord in my hart en sê, ek is vir die Here, dan word sy woord my finale gesag. Amen. So Joshua moet hierdie keuse maak. Dis nou vir hom die keuse, nie om vir mense te vra waar staan julle nie, maar waar staan ek? En ek moet 'n keuse maak, vir wie veg ek in hierdie lewe? Veg ek vir myself, of veg ek vir die Here? Wil ek hê die Here moet vir my werk, of wil ek vir die Here werk? Blackaby sê dit die mooiste, hy sê, stop praying for God to bless what you are doing, and start doing what God is blessing. Jy leer dit al 'n paar keer by my gehoor. So ek moet myself hier dieselfde vraag vra, aan wie se kant is ek? Wil ek hê mense moet aan my kant wees, of is dit vir my belangriker, om aan die Here se kant te wees. En as ek daar is, kan ek 'n lewe leef wat werklik impak het met ewigheidswaarde. Hoorie, daar's baie goed wat jy kan doen in hierdie lewe om in hierdie lewe impak te hê.
Jy kan dit doen sonder Jesus. Jy kan dit doen sonder die Here in jou lewe. Maar jy kan nie 'n ewigheidsimpak hê sonder Jesus in jou lewe. En dis 'n belangrike ding wat ek en jy moet verstaan. Ek en jy kan nie 'n lewe leef wat mense red, wat ons nou van gepraat het, as ek nie self gered is, as ek nie self by die Here Jesus is en hom aangeneem het nie. So die antwoord is, stel God eerste in alles. OK, nou, 1 Korintiërs 11 vers 1. Is maar net ons ou vers, ons voetspore vers, ons mannebediening vers. Volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus volg. Kan mense by Jesus uitkom, as hulle my volg? Kom ek gee gou-gou oomblik, dink gou-gou. Dink gou-gou aan jou eie lewe, dink gou-gou aan die laaste week, die laaste 3 weke. Die voetspore wat ek gemaak het in die sand. Die goed wat ek gesê het, die interaksie wat ek gehad het met mense, die manier hoe ek opgetree het. Kon mense by my volg, agter my aanloop en by Jesus uitkom? Of het hulle op 'n ander plek uitgekom. Ons moet die Here eerste stel. Ons moet sy woord eerste stel en ons moet sy agenda eerste stel. Amen.